Het is altijd voor ons een voorrecht om zo'n landbouwskou in onze omgeving te hê. En ons is genooi deur Afgri om ook ons seuns die blootstelling te gee en te sien wat nie net noodwendig altijd op die lande aangaan en in die machine wat ons sien nie, maar ook om een beetje in hulle achtergrond van hulle bezigheid blootstelling te kry vir ons seuns en moontlik loopbaan in die toekomst vir ons seuns te kan skep. Met ons kinders is dit altijd baie makkelijk. Hulle raak altijd opgewonde oor machine en dinge waarop hulle kan klim en kan bestuur. En soos wat jy hier rondom ons kan sien, is die lekker groot machine en machine wat jy nie elke dag sien op die plaas nie. So vir hulle gaan het altijd oor die technologie en wat is nie en waar op en waar in hulle kan klim. As 'n landbouskool is het vir ons altijd belangrik om ook met vennootskappe ook in ons familie wat landbou is betrokke te wees en is vir ons 'n voorreg om met 'n maatskappy en 'n organisasie soos Afgri betrokke te kan wees wat absoluut dien dit dieselfde beroepe en loopbane as wat ons vir ons kinders wil gee. Afgri is by ons betrokke in baie opsigte van ons skool, maar gee ook vir ons seuns aan nou geleenthede wat hulle moontlik in die toekoms kan vat. Afgri is al vir die laaste 10 jaar by Parel Gymnasium betrokke as een van ons hoofborge, spesifiek in die rugby spasie. Ek dink hulle is trots om met ons geassosieer te word. Maar ek dink die verhouding strek verder as dit. 'N hele klomp van die seuns en dogters wat by ons in die skool is, se ouers is ook direk of indirek by Afgri betrokke. Is betrokke in die boerderybedryf. So ja, is dit baie sterk verhouding en een waarop ons baie trots is en baie dankbaar vir is. Die waarde van hierdie borgskap is eintlik vir ons onskatbaar. Ons kry maar baie min ondersteuning van die onderwysdepartement. So as ons dinge groter en beter wil maak in die belang van ons kinders, kan ons nie sonder borgers soos Afgri nie. En hulle maak 'n bewese bydrae tot die sukses wat die skool bereik.